Ja, dit was sommer net 'n ou kortkort. Ja, vakansies is altyd lekker. Maar geniet julle die maatjies by die skool? Ja, dit is lekker, né? Ons storie vandag gaan oor 'n boetie en 'n sissie. Nou sissie Tia was 16 jaar oud geweest. Dit is al baie groot, né? En boetie Levi, kom ons noem hom Levi. Boetie Levi, hy was 5 jaar oud gewees. Nou dis 'n groot gaping tussen 'n boetie en 'n sissie, né? So hulle het nie baie lekker saam gespeel nie, maar sissie Tia, Tia was baie baie lief vir haar boetie gewees. En Tia het besluit sy gaan uit een aand en sy het so 'n mooi rok vir haar uitgesit. Nou julle verstaan nie tienermeisies nie, hoor. Mia kan nou al so bietjie vereenselwig, maar selfs sy kan nog nie eens regtig verstaan die moeilikheid wat tienermeisies het nie. Want as hulle uitgaan, moet daar 'n nuwe rok wees, nuwe skoene, nuwe grimering, nuwe alles. Ken jy dit? Nog nie heel. Ag nee, jy's darm maar nog nie daar nie. OK. Amper. Ja. Die meisies het dit 'n bietjie moeiliker as teen tienerseuns. Nou Tia het vir haar 'n nuwe rok gekoop, 'n bloedrooi rok, met sulke wit kolletjies op. Dit was die mooiste rok wat sy nog gesien het en sy was so opgewonde om daai rok te dra. En sy het nuwe skoene gehad en by die winkel sien sy so klein botteltjie nalak. Weet julle wat's nalak? Ja, dis verf wat jy op jou naal sit. En ook dis bloedrooi, en dit gaan so mooi gaan by haar rok. En sy koop die botteltjie nalak vir haar. Sy vat dit huis toe. En sy pak haar klere uit, sit dit op haar bed. Sy besluit voordat sy haar naels gaan verf, gaan sy eers gou-gou bad, want sy wil of stort. Sy wil nie naels verf en dan gaan stort nie. Nou wie van julle het ooit al julle naels geverf met nalak? Het jy al? Nou hoe lank vat dit om droog te word? Dit vat 'n ewigheid. Nou dit is hoekom sy Dit is daai masjiene is so lekker. Matia het nie papa se tonnels ook. Ag, skem. Toe moet jy met nalak op jou tone rondloop. Toe kon sy dit afval. Ja, dit is lekker vir dogtertjies. Ek weet nie of dit so lekker is vir seentjies nie, né? Ja, vir alles het iets soos 'n rooi of 'n pink is. Het jy? Nou, nalak vat 'n ewigheid om droog te word. Dis hoekom Tia besluit het sy gaan eers bad en dan gaan sy aantrek en dan sal sy haar naels verf. En hy het dit nie eers geweet nie. Het hy daarvan gehou? O. Nou, ek gaan vir jou vra hoe jy dit afgehaal het 'n bietjie later, hoor. En Levi stap verby die kamer en hy sien daai botteltjie rooi nalak en hy dink by homself hy's besig om 'n appelprentjie te verf. En dit is die perfekte verf vir sy appel want dit is so bloedrooi soos 'n appel en hy het nie sulke bloedrooi verf nie. Sy verf is 'n bietjie te donker vir appelrooi verf. En hy gaan vat die nalak verf en hy verf sy appel met die nalak verf. Jy dink dit is te mooi. Sy appel is te pragtig, maar kyk, Levi is 5. So mens verf nog nie so mooi in die lyne nie. En hy mors 'n bietjie hier en hy mors 'n bietjie daar en Tia kom uit die bad uit en sy trek aan en sy kyk rond. Waar is haar verf? Sy kry nie haar verf nie. Sy kry nie haar nalak nie. En sy kyk binne die kas, miskien het sy dit binne die kas geberg. Sy kyk onder die bed, miskien het dit afgerol. Sy kyk binne haar skoene, miskien het dit binne die skoene geval. Sy kyk binne die inkopiesak, dis nie daar nie. En sy dink pasof, maar sy seker, sy het dit op die bed gesit. Waar kan dit wees? En sy loop 'n bietjie in die huis rond en sy kry vir Levi. En sy vra vir Levi: "Levi, het jy dalk my rooi nalak gesien?" "Nee," sê Levi.
En sy dink miskien verstaan hy nie mooi nie. Sy sê vir hom naallak is naalverf. Is 'n klein botteltjie rooi verf. Het jy dit gesien? Nee, sê Levi. Wat het Levi gedoen? Hy het gejok. En Tia het geweet Levi het gejok, maar sy het hom niks te sê nie. Sy het gedink sy gaan Levi 'n les leer. En sy het niks gesê nie. En sy het uitgegaan die aand. Sy het nie haar naels geverf nie, want sy kry nie haar naallak nie. En sy het teruggekom. En dit is toe nou al lankal al tyd vir Levi om te gaan slaap, maar Levi was nog nie in die bed nie. En toe Tia in die deur instap, toe huil Levi somme. Trane rol by sy gesig af, want hy het geweet hy het 'n groot, groot fout gemaak. En hy staan voor Tia, hy sê, ek is vreeslik, vreeslik jammer, ek het gejok. Ek het jou verf gevat, want jy sien ek wou hierdie appel maak. En daai rooi was die mooiste kleur rooi vir my appel. Maar ek het gejok en ek het jou naallak gevat. Ek het jou verf gevat en ek het my appel daarmee geverf. Maar hy sê vir Tia, maar Tia, nou is ek in die moeilikheid. Want ek het van daai naallak op my vingers gemors. En ek het dit op my hemp gemors. Dit is hoe sy gesien het dat Levi hy leen vertel het, want sy het so groot rooi kol op sy spierwit hemp gehad van naalak. En dit is hoe sy geweet het. En sy het gesien, hy het naalak oor sy al 10 sy vingers, maar nie sy naals nie, sy vingers. Dit het vreeslik gelyk. En hy sê vir hom, maar ek het dit nou al so probeer was en ek kry dit nie afgewas nie. Kan 'n mens naalak afwas? Nee. Hoe het pappa dit van sy tone afgekry? Q-Tex remover, naalak verwyderaar. Dit is wat 'n mens nodig het om naalak af te haal. Dit is 'n spesiale en dit ruik so sterk. En dan sit jy dit op 'n wattietjie en dan vryf jy dit so op jou naal dan haal dit die naalak af. Ja. Dit is pink en jy kan kry jy se gewatte en druk jy dit in spyt. Ja. En dan doen jy dit dan weer. Ja, dit is. Ja, water en seep. Nou dit vat regtig lank nou. Ek gee vir jou gou 'n bietjie raad. Jy vat naalak verwyderaar en jy sê dit so en dan hou jy hom so op die naal vir so rukkie. En dan tel jy tot 20 en dan vryf jy eers en dan haal jy hom vinniger af. Kan jy en dan sit mamma die watte om op vinger en dan vat sy voelie sy om op vinger. Ja, jy kan dit ook doen. Dit is nou as jy ander goed op jou naels ook het. Ja, maar dit werk ook. Maar mens was nie sommer net naalak af nie. En Liva het gewas en gewas en gewas en hy het seep gebruik en hy kon dit nie afkry nie. En hy sê toe vir ek wil nie môre skool toe gaan met sulke rooi naels nie. Wat kan ek doen met my rooi vingers en my hemp? Kyk hoe lyk my hemp? Kan jy my help? En wat dink julle het Tia gedoen? Sy het hom gehelp, sy het nie kwaad geraak vir haar boetie nie. Sy het geweet hy het 'n leuen vertel, maar sy het hom kans gegee om terug te kom na haar toe. En want hy het geweet sy het die Q-Tex remover om dit af te haal. Sy het geweet, hy het geweet dat sy hom kan help om al die rooi van sy hande af te haal. En nog steeds het Tia nie met hom geraas nie. Sy het gesê, kyk, kom saam met my badkamer toe, dan help ek jou om dit af te haal. En hulle het sy hande skoon gemaak. Dit het mooi afgekom. Daar het nie een merk oorgebly nie. Maar hulle kon nie alles van sy hempie afhaal nie. Hulle het gevryf en gevryf en gevryf, maar nie alles het van sy hemp afgekom nie. So, ja, maar Jiek brand partykeer gate in klere, vra my, ek weet presies hoe om dit te doen. En hy het afgevee en afgevee en die merk het groter geword en groter geword en groter geword. En tot vandag toe sit Levi met 'n groot rooi merk op sy T-hemp om hom te laat onthou dat hy moenie leuns vertel nie. Nou weet julle oudkies, ons hou vandag nagmaal, né? En die groot mense is in die saal, hulle is besig met voetewassing. OK. En dit leer vir ons, die voetewassing herinner ons
dat Jesus aarde toe gekom het om ons sondes te vergewe. Om te sterf op die kruis en daardeur dit te doen, kan hy ons sondes vergewe. Ons kan nie ons eie sondes vergewe nie, na. Levi kon nie sy hande skoon gewas het by homself nie. Al het hy dit baie keer gewas en al het hy seep gewas, gebruik, hy kon dit nie self afwas nie. Is net Tia wat hom kon gehelp het. En dis net Jesus wat ons kan help om ons sondes te vergewe. Tia het ook vir Levi vergewe. Al het hy vir haar gejok en al het hy haar goed opgemors en hy het so baie verf gebruik, daar's nie meer baie botteltjies is mos maar klein, daar was nie baie verf in om mee te begin nie. Want jou vingers vat mos nie baie verf nie. En 'n appel wat Levi gemaak het, is baie groter. Maar nog steeds was Tia nie kwaad vir hom nie. Tia het hom vergewe. En Jesus vergewe ons ook. As ons na hom toe kom en ons sê, kyk, ek het sonde gepleeg en ek kan niks daaraan doen nie. Kan Jesus my vergewe asseblief? Sal Jesus jou altyd vergewe. Dit is 'n mooi storie om te onthou en dit is goed om te onthou dat Jesus ons altyd vergewe. Maak nie saak wat ons verkeerd doen nie. Of dit nou iets is wat ons vat wat nie aan ons behoort nie en of dit nou 'n leuen is wat ons vertel om die eerste verkeerd te probeer regmaak. Ja, Jesus wil nie hê ons moet dieselfde ding oor en oor doen nie, maar partykeer doen ons, né? En selfs dan sal hy ons vergewe. Maar wat Jesus eintlik wil hê, is dat ons elke liewe dag na hom toe gaan en vir hom vra, wees saam met my vandag en help my om die regte besluite te neem. Dat ek nie verkeerde besluite neem en aanhoudend die selfde verkeerde ding doen nie. Maar Jesus sal nooit moeg raak vir ons nie. En al vra ons om elke dag om sondes te vergewe, sal hy nooit moeg raak vir ons nie en hy sal altyd ons sondes vergewe. OK. En Jesus, ja, miskien sy sissie dalk sy tone geverf. Wat dink jy? Ha? Ek hoor sissies doen dit. Het hy nie eens, miskien was dit sy mamma. Of miskien het hy dit self gedoen, hè? Miskien was dit vir dit gewees. Ja, dit was. Partykeer hou mense se April Fools so 'n bietjie langer aan, hè? OK. So ons moet onthou, Jesus vergewe altyd ons sondes. Maar ons moenie mense as presseer maak of iets doen wat nie vir hulle lekker gaan wees nie, né? OK, en ons as iemand iets teen ons doen, dan moet ons hulle ook vergewe want Jesus vergewe ons. OK, ons gaan nie vandag geldjies opneem nie, want die groot mense kom nou net terug. So, hulle het nog nie hulle geldjies reg gekry nie, maar hulle moet hulle geld bære. Né? En dan neem ons volgende week gaan ons twee keer soveel opneem. OK. Julle kan gaan sit. Nee, hulle sal nie.